Ek onthou nog die dae toe ek bekommerd was en nie geweet het hoe ek deur die maand gaan kom nie. Ek onthou nog die dae toe ek met my vrou by die staatshospitale in 'n ry gesit het, toe ek nie medies kon bekostig nie. Ek onthou dit soos gister. Maar ek het 'n oplossing gekry vir die probleme wat ek in was. Ek het 'n besigheid begin wat werk vir my, wat ek net 'n paar ure 'n dag gaan spandeer, wat legit is. Mense betaal in my rekening in. Ek kan nie bevonkvaai word nie. Ek onthou die dae toe ek nie geweet het of ek kan kom of ek kom of gaan nie. Toe ek het nie raad gehad nie, met my hande in my hare gesit, my hare in my hande gesit. Maar daai dae is verby. Dank die Vader daarvoor. As jy wil weet wat ek doen en hoe ek deur dit gekom het, sit vir my die woord info in die comments of stuur my 'n WhatsApp na 082 881 3830 en ek sal vir jou alles vertel wat ek weet en wat ek doen om sukses te behaal elke dag.